Jy kyk na Goeiemôre, Good Morning Sporttyd. Ek is Arnold Geerts. Nita Eiwes is genomineer vir the Adaptive Runner of the Year by die Gauteng Hardloop Toekennings. Sy gaan ons nou vertel hoe sy die teerpad aanpak met krikke en haar superpower deursettingsvermoë. Nita, dis regtig goed om jou te sien. Baie welkom by Baie ons. dankie. Ek dink kom ons begin by die begin. Wat het met jou been gebeur? So tussen 10 en 11 jaar terug is ek gediagnoseer met CRPS, Complex Regional Pain Syndrome. En te danke daaraan het ek die gebruik van my been verloor. So geen gebruik in die been nie, muscle dystrophy en so aan. So ek kan hom glad nie meer gebruik nie. Hy is 'n dooie limb wat hier so sit. En ja, op krikke al vir amper 11 jaar en so begin hardloop. Ek wou toe nou net vra hoe iemand met een been wat besluit, nee, ek dink hardloop is 'n goeie idee. Hoe het jy by dit uitgekom? Dit het 'n pad gevat. Het eers myself bietjie jammer gekry, soos enige iemand maar doen as jy deel van jou lyf verloor. En eendag opgestaan, 'n ding gesien op sosiale media wat sê hardloop saam met ons vir Alzheimer en dementia. En omdat ek persoonlik daarbey betrokke is dat ons het iemand in die familie wat daarmee gediagnoseer is, besluit, wel, kom ons pak dit aan. Ek moet iets doen. Ek moet myself bewys ek is nie my gestremdheid nie. En almal het vir my gelag. Dit het my 'n uur gevat om 'n kilometer te doen. En ek het dit gedoen en ek het daai maand 50 kilos gedoen vir Alzheimer en dementia. Nou doen ek so 300. Dis absoluut ongelooflik. Nou ek het jou al by 'n paar keer by padwedlope gesien. Hoe aanvaar die ander hardlopers jou op die pad? Ek moet sê 80% is baie positief. Die voorlopers is positief daaroor en ek dink hulle is in elk geval net daar om te hardloop. Hulle gee nie om oor wie's daar en so nie. Die stadige ouetjies daar saam met my aanvaar my ongelooflik en ja, ek moet probeer hulle motiveer. En dan kry jy nou die 20% soos wat jy nou maar oral skryf wat so 'n bietjie negatiewe aanmerking maak oor ek in hulle pad is. Maar ek moet sê 80% is baie positief. Ek weet jy het groot planne vir volgende jaar vir die Twee Oseane se halfmaraton. Hoe gaan die oefening aan? Dis harde werk. Dis harde werk, nie net fisiese harde werk nie, maar ook om jou brein reg te kry, daai mental game wat jy moet speel met jouself. Dis harde werk, maar ons gaan daar kom. Verseker, volgende jaar is ek by die Two Oceans. Gee my so vinnige blik as jy praat van daardie geestelike werk. Waaraan werk jy? Waar gaan jy in jou kop heen? Ja, omdat ek elke tree wat ek doen vir 'n charity doen, vir 'n goeie doel doen, help dit my om op te staan in die oggende, veral as jy 4 uur, as daai wekker afgaan en jy moet opstaan en is koud en jy is moeg en jy vorige week 'n moeilike week gehad het. En daar is waar jy met jouself moet praat en sê, staan op. Jy doen dit vir iemand anders. Iemand wat Alzheimer het of ek hardloop volgende maand vir MS, kan nie net sê ek is nou moeg, ek wil nou nie vandag MS hê nie of ek wil nie vandag Alzheimer hê nie. So ek kan nie sê ek is moeg, ek gaan nie vandag opstaan en gaan hardloop nie. Dan staan ek nou maar op en ek maak die krikke skoon en trek die skoene aan en ek gaan hardloop. En jou eie welwillendheidsdryf het hieruit voortgespruit. Vertel vir ons daarvan asseblief. Wel, ek het 'n meisiekind en ek kon nie vir haar wys dat mens gee op nie. Ek moes vir haar wys dat maak nie saak wat die lewe jou kant toe gooi nie. Jy staan op en jy maak jou kroon reg en jy hardloop. Maar om fisiese hardloop of 'n mental hardloop, maar jy doen die ding. Dit het my ook baie geleer van die wêreld. Dit het my baie meer empatie in die wêreld geleer. Ek het baie meer empatie vir mense. Ek het minder simpatie vir mense, maar ek het baie meer empatie vir die wêreld daar buite en wil net meer en meer help, want dit help my. Dit is 'n amper 'n selfsugtige 'n ding van om meer mense ek kan help deur te gaan hardloop, hoe meer help dit my. Ook op die pad as iemand sien "What's your excuse?", wat my slogan is, en hulle sê vir my dankie, nou weet ek hoekom het ek vanoggend opgestaan. Dit doen hulle nie net goed nie, dit doen my ook goed en dit gee my daai krag om aan te gaan. Jy dra die bandjie wat sê "What's your excuse?" What's your excuse? As jy vir mense sê "What is your excuse?" Wat is van die verskillende antwoorde wat jy al gehad het? Ja, nee, ek het al snaakse goed gehad. Ek het al een gehad wat gesê het, ja, maar ek het tot laat gisteraand rugby gekyk en so 'n paar biere te veel gehad. Wel, ons almal was al daar gewees, jy staan nog steeds op. Of ek was net te moeg gewees of my rug is seer. Dis vir my altyd die snaakste as iemand vir my sê, "Maar ek het seer gehad," dan dink ek, ja wel, pyn is pyn is pyn, maar ons staan op en ons hardloop. Hoe gaan daai Engelse sê ding, "Pain is temporary but success lasts forever," nie waar? Verseker, verseker. Nita, hoe oefen jy? Gee ons kykers so 'n bietjie van 'n blik na hoe jou week lyk as jy hardloop. Wanneer ek vir 'n charity hardloop en ek het myself gegee vir 'n maand, hardloop ek elke dag van my lewe sonder om rusdag te doen. Wanneer daar nie 'n welsyn is of 'n charity is nie, dan oefen ek 6 dae 'n week. Ek hardloop elke liewe dag dan. Partykeer in die oggend, partykeer in die aand, want ek is, soos ek gesê het, 'n mamma en ek het al op baie snaakse plekke gaan hardloop, maar net om my kilos in te kry. So ek hardloop, ek probeer so tussen 5 en op tot by 15 'n dag hardloop. En dan doen ek ook een keer 'n week strength training wat ek doen by 'n gym in Sandton by Metawell en 'n ongelooflike baie wat my help daarso om sterker te word, want hier moet bietjie krag wees om die krikke op en af te tel. So een keer 'n week gaan ek soontoe en gaan doen my strength training. Die res van die tyd oefen ek by die huis. Of dit nou reën en of die son skyn, ek hardloop. As daar donder weer is, dan gaan hardloop ek in die mall. In die mall. In die mall. Ek het 'n mall wat 'n kilometer strook het in die rondte en ek kry baie snaakse kykke, maar dan gaan hardloop ek in die mall. Dis ongelooflik. Maar ek mis nie. En jy is betrokke by die ongelooflike akteur Anton Dekker en hy is sekerlik jou grootste fan. Ek sien hom oral. Hy jaag op en af van die pad met krikke en water en dies meer. Ek dink mens moet daarom net ietsie sê oor hoe hy jou ondersteun. Absoluut. Hy en Malia, my meisiekind, is my grootste ondersteuners. As ek hulle moet 4 uur of wanneer dit 'n dag is wat ons resies moet gaan doen, partykeer moet ons 2 uur opstaan om betyds daar te wees vir parkering. En dan hoor ek 'n paar moan en groans van die kant af, maar hulle pak nou maar hulle kombersies in die kar en die koffie en die water in die kar en hulle ry saam en slaap in die kar. En wanneer ek oor die wenstreep stap of hardloop, of dit nou laaste is en of dit 10de laaste is, hulle staan daar gewoonlik of met water of 'n bier. En wanneer ek 'n run zone training run het, hulle is daar in die oggende. As ek in die nag moet gaan hardloop, dan ry die kar nou maar die agter my aan met my water en my krikke, en omdat ek krikke breek terwyl ek hardloop, moet hulle altyd 'n klomp krikke in die kar hê en dan is hy nou maar daar. As daar iemand is wat kyk na ons onderhoud en dink, "Ek het 'n probleem, maar ek wil graag doen wat Nita doen." Hoe stel jy voor begin hulle? Kry eers jou kop reg en besluit wie stel jou limite? Is dit jy of die wêreld? Nee, dis jy. Stel jou eie limiet. En as jy en luister na jou lyf, luister na jou kop. As jy vandag net 500 meter kan gaan stap, gaan stap 500 meter. As jy môre 'n kilometer kan doen, gaan doen 'n kilometer. Solank jy elke dag beter is as wat jy gister was en nie opgee nie. Al voel jy so, moenie opgee nie. Nita, jy is 'n absolute inspirasie. Ek kan nie vir jou sê hoe jy my inspireer as ek in die oggend lui voel en dink ek, wel, Nita is 10 teen 1 op die pad, ek beter die pad tref. Ja, net so. Baie dankie Dan vir jou is my tyd. doel Waardeer dit gedien. regtig. Dankie. Nita Eiwes wat beslis 'n superpower het. Jou gesondheid verdien kwaliteit wat jy kan vertrou. Met Gulf Drug Company kry jy bekostigbare noodsaaklike medisyne vir die hele gesin, van pynverligting tot vitamiene en sommer meer. Gulf Drug Company fokus op hoë kwaliteit en internasionale standaarde sodat jy met gemoedsrus kan kies. Besoek gulfdrug.co.za vandag om meer van Zayora se reeks te ontdek en neem beheer van jou gesondheid. Gulf Drug Company, kwaliteit sorg elke dag. Net omtrent tyd vir my om die pad te slaan, letterlik en figuurlik, maar ons wil graag hê jy moet ingeskakel bly, want net hier gesels ons met iemand anders wie se superpower is om daagliks ander mense se lewens te verander. Net soos Nita, wat ek seker is vanoggend 'n hele paar lewens ook verander het. Weer eens, Nita, baie dankie. Baie Ons dankie. waardeer dit. Tot volgende keer is dit van my, Arnold Geerts. Mooi bly. Jy's ingeskakel op Goeiemôre Good Morning. Ons gaan net hierna verder vorentoe met nog meer superpower. Bly waar jy is.